oordeel nie. En maar jy probeer man, hè? Nee, jy moet jy nie ook probeer nie. Absoluut Pieter. Wie ek dit was nou vir my 'n groot ding. Maar daar was maar ons afgerigter het maar sy manne gehad. En jy kon nou maar doen net wat jy wil. Maar ek het nou ook iets spoed gehad, maar ons het maar ons rugby gespeel. Kyk, ek het ons daai in hierdie preë was in nou is die skool is aan die verkeerde kant van die spoor. Ons het nie al die voordele gehad wat ander ryker skole nou gehad het nie. Ons het hoofsaaklik rugby gespeel om daai lemoen te kry hier halftyd, jy weet, ons span is nog deur lewertraan geborg. En want ek weet jy het halftyd dit al jou lepel lewertraan geregte. Nou nie heeltemal, jy nou nie heeltemal alles so letterlik opneem. Maar toe het ons mos kom speel hier teen Paul Roos. Nou kom ons met die bus. Maar nou gaan jy na jou ma toe. Voor die tyd, jy sê maar ek wil rugby speel en dan sê jou ma, dis reg. En sê wel jy toks nodig, want dan sê jy begin nou met toks. Dan sê sy sal vir jou toks koop, maar dan moet jy tot 'n matriek toe speel. Nou hierdie preë het baie man van die, of daar van die uitgeval tussen dan, jy weet, so hy het 'n kontrak aangegaan, wat hy nie eindelijk kon, hy gaan die matriek maak, maar nou koop sy, dan koop jou ma vir jou toks wat vir jou begin pas in matriek. Jy nou sal het ses al aan. Nou jy net so op al voete, aan die ding binkies, wat jy nou extra sokkies en enkel guards, wat ook al, wat jy nou net dat jou skoene achter jou toks moet sit. Nou kom ons teen Paul Roos speel. Ons rij met so'n ou bus, man. Ek weet, daai ding is, dis hier van die west, hy is in busdienst. Nou is hy geroes, jy weet, hy is gaat in sulke houtbanke. En hulle het al so drie manne extra gekies, sommer net vir ouens wat op die bus seer kry. Nou kom ons hier by Paul Roos aan. En nou stop ons op die veld, of daar by die veld, maar nou is daar sulke groot manne wat daar staan. En jy weet die ouens sê nou, maar waar is die onder 14? Jy weet nou, klim hulle af, en gaan vrou vir hierdie, nou kyk hulle so op, dis nou sulke manne so skalk doen. Die onderwijzer sê, meneer, luister hier so, waar is die onder 14? Die ouwe sê, ons is die onder 14. Nou probeer, nou het ons al ons het nou al begin afklim van die bus af. Nou probeer ons weer terugklim op die bus. Nou trappel ons af, nou probeer ons daar by die nooduitgang, probeer ons ingang in die bus. En dat ons net op die bus kan kom en nou kyk daai man, ons so deur die roes gehad, nou probeer hulle so vat aan ons, jy weet, maar ons probeer hom net. Nou onderhandel, ons kaptein se naam is Dagga Smit. Nou onderhandel Dagga. Jy weet, jy staan het sessie, nou onderhandel Dagga. En die onderwijzer. Ons sê, ons sal op die veld gaan, maar met die bus. Nou sê die manne, dit is teen die reels, blijk by onderveld, jy sal beter weet, maar jy mag nie met die bus op. En nou sê, Norman Kietley is ons onderwijzer, africhter. Nou roep hy ons by mekaar. Nou weet nou, hy sal met een verskrikkelijke spanpraatjie nou gee, nie om ons te laat wen nie, net om ons op die veld te kry. Nou staan ons daar met die verskrikkelijke toks, en hy, en Norman Kietley gaan staan, so hy sê, manne, maar ons kyk om, die weet, hy sê, manne, die weet, dit is nie daar, maar elf van, hy sê, manne, Manne, jylle is soos wille honne. Wie, hy werk ons so op. Want ons staan al, toe die fluitjie blaas dat ons moet ophard. Toe hardloop ons op en ons gaan staan. Toe so kyk, toe staan al ons toks nog daar langs die veld. Hy matriek toks. Ja. Maar hier, man, hoor jy so, jou rugby loopbaan,